Liewe vriende, dis ook vir my 'n voorreg om hierdie huldeblyk te bring. Maar getrou aan Wipes en die van die Pfizer familie is dit ook 'n baie kort huldeblyk, want dit is hulle versoek so. Ek wil ook graag namens die baie publiek my opregte meegevoel oordra aan Wipes, haar kinders Annelina, Anita en Brenda, tesame met hulle mans en kleinkinders. Uiteraard 'n leiersfiguur soos Ben van der Vyver se familie was deur die jare geaffekteer deur die openbare mening. Graag wil ek julle bedank vir die leen van so 'n man, so jou man en julle vader aan ons die gemeenskap oor baie jare. Hy was waarlik 'n persoon wat baie meer gegee het as waartoe hy tyd beskikbaar gehad het. Ek sal hom onthou as 'n man wat in geen onduidelike taal vir jou kon sê as hy oor 'n saak met jou verskil het. Maar hy het nooit in die openbare lewe sy eie saak probeer bevorder nie. Die welsyn van almal was sy objek. As skoolhoof van Vredenburg Hoërskool was hy gerespekteer deur sy personeel en ook sy leerlinge. Dit is so dat 'n skoolhoof 'n karakter van sy eie moet wees, en hy was dit. Hy het die oorskakeling van die kombinasie van hoër laerskool na hoërskool effektief en met groot sukses voltooi, want sy eie karaktereienskap was om 'n taak nie half te doen nie. Met groot loyaliteit aan ouers en kinders het hy as opvoeder sy skool gedien en is daar vandag baie oud leerlinge wat met groot waardering van hul oud skoolhoof praat, want die skool was onder sy leiding goed bestuur. Getrou aan die rustelose geaardheid van ons ontslape vriend het hy sy gewig ook ingegooi by die munisipaliteit. By raadsvergaderings het hy 'n besondere bydrae gelewer, maar vooral met sy syferskerpheid het hy waardevolle hulp verleen om goeie finansiële besluite te laat neem. Ek sal hom altyd dankbaar bly vir sy bydrae aan ons plaaslike owerheid uit 'n groot skuldposisie te laat groei het tot op die vlak waar ons lenings uit eie bron kon finansier. 'N besondere prestasie van hom. Sy kerk het hom ook na in die hart gelê. Hy was lang tye leier ouderling en voorsitter van ons finansiële komitee. Met groot vernuf en behendigheid het hy ook hierdie gemeente gehelp om sy finansiële agterstand te oorkom. Hierdie prestasies kon hy behaal omdat hy in die eerste plek Christen was. Sy prioriteite het hieromheen gewentel en daarom kon hy die wedloop so suksesvol vol voltooi. Vrydagmiddag, toe my vrou en ek hom vir die laaste keer gaan groet het, het hy maar weer bevestig dat hy vashou aan sy geloof. Hy, die soms rustelose mens, het rustig en in vrede gesterf. Ben van der Vyver het baie min van sy medemens gevra, maar hy het in oorvloed gegee. Ons is dankbaar oor wat hy gedoen het. Dit was nie te vergeefs nie.